يومك؟ Want daar kan baie ekstra deur die lig gaan. Kyk. Het jy al gesien op die ekstra prentjie? Dan kan jy 'n bietjie van die vleis sien. Nee. Kom maar wys hulle prentjie. Dan kan jy dit kan sien. Wat is hierdie? Ja, is 'n hand, ja. En daai voet. Wat is hierdie? 'n Voet. Dit is iemand se hak. Kyk nou, dis daai deel van die voet, die agterste deel van jou voet. Hier, jy kan deur die venster loer, jy mag nie agter gaan nie. Is die kontrolepaneel. Nou die kontrolepaneel gebruik ek om die bedmeer te beweeg, die wysmeer te beweeg en om die ekstrale te neem.